Ek is regtig jammer oor Petrie. So wat nou, dokter? Omdat hy vroeg gebore is, het sy oogvlies nie heeltemal ontwikkel nie. As ons nie die operasie gaan doen nie, dan gaan hy binne enkele maande gaan hy blind wees. Is daar enige lewensgevaar? Wanneer kan ons opereer? So gauw as moontlik. Benie en die PSP'n klim hier so nobbe aan die ding. Ag man. Hey. Hier is jou PSP. Toe, van haal hom. Ma, is daar iets fout met my? Nee, hoekom my kind? Is dit dan goed genoeg? Die kinders in die school hou nie van my nie, en school kan heel dag. Ek voel net so alleen en pas nie in nie. My kind is al genoeg in sy lewe verneder. Jy moet jouself deur God se oë begin sien. In sy oë is jy perfek. En hy is baie, baie lief vir jou. Jy moet iets skryf waarvan jy regtig baie hou. En dan gaan wat ander mense vir jou sê glad nie meer vir jou sorg maak. Ek het nog 'n spesialis gekry wat na Pedro sal kyk. Dit is nou genoeg. Hoeveel geld wil jy nog aan dokters spandeer? Ons is klaar R450.000 in die skuld. Maak nie saak hoeveel dit kos nie. Ek sal iemand kry wat hom sal verbeter. Hoor nou, pa. Verstaan, pa nie. Wanneer sal pa my aanvaar soos ek is? Hoekom kan ander mense hom sien vir wie hy is, maar jy kan? Hoe is dit moontlik dat Petrie so iets kan verf? Ek probeer net jou lewensstandaard vir jou beter maak. Ek kort dit nie. Ek is Petrie Kloete.